Good morning on this wonderful Monday morning. Today, the 27th of March. Welcome to InfoStream Namibia, and the rest of the world. Nice to see you. Ja, baie welkom. Baie welkom. Ek raak bekommerd in die oggende want dit word al hoe later raak dit lig. Yeah. Yes, have you noticed? Ja. Vanoggend was vir my een van daai oggende wat ek gedink het, nou wat gaan nou aan? Ja. Jy weet, toe dit nou die wekkers gaan so af in ons huis, so van een kamer na die ander kamer. Begin by die honde. Hulle wekker gaan eers af. Maar dit is een wat jy nie instel nie. Hy is vir myself ingestel van nature. Maar teen die tyd met my wekker afgegaan het, wel teen daai tyd is ek gewoonlik wakker, maar toe dink ek, wat gaan aan? Want dit is pikdonker buitekant. Winter is coming. Ek dink is hier. Het jy gevoel hoe koel is dit volgens? Yes, it's certainly. I certainly don't hope that it impacts the rain. Ja. That's ons het nog nie genoeg reën gehad nie. Ek het iewers erop so 'n snaakse application het ek gesien, daar's weer so klaar so bietjie karige ou wolkies en 'n moontlikheid van reën. Hulle sê Dinsdag, dit is môre. Maar daai 30% weet ek, dis dan baie min. Ja. Dis maar bitter man. En so hoor ons net van balletjies dat die Van Bach-dam se levels besig is om te sak. And that's the big problem. Ernstig. Because then if the Van Bach Dam doesn't get any water, then we are going to be experiencing some difficulties. Ja. Wel, die water, dit is ons Windhoek se grootste opgaardam. Right. Of dat ek sê wat water voorsien. Yes. Dan is daar, wat is die ander ene, Swakopmund, nee, wat is die? Ja, Swakopmund. En dan, ek dink, dis die twee dame wat Windhoek van water voorsien. Correct. En as Windhoek begin swaar kry, gaan die ander plekke ook begin swaar kry. Daar's geen twyfel by my daaroor. So now all of a sudden I get it. All of a sudden the penny dropped. So if you hear the background noise a little bit, the doof music coming through, it is actually cricket time here at the at Trusco United Sports Grounds, and in fact Jersey is playing Canada. Ja. There we go. Jersey is playing Canada here, so come and check out the cricket. En nou, daar's 'n lekker plek om te sit hier voor. Hier's al reeds mense daar bo besig met catering. Ek praat van bo. Nico's Pub and Grill het seker verskillende vlakke. Yes. Die dek hieronder. Ek sien hy's klaar oop. Mense word bedien. So ek dink dis dit's lekker maandagooggend eintlik. Very nice. Want ek dink daar's 'n klomp mense wat tradisioneel altyd op maandag maar so 'n bietjie leepoog is. Ja. Leepoogies. Na die Wika. Ja. Was daar gister ook nog Wika op Sondag? No, well, yesterday I think it was just a bit of a chillo's day. I think we can maybe just bring up one of the posters and we can see what the calendar is. Wat is dat? Obviously, the Vika is in full swing in Windhoek as we speak. On Saturday, we had the float procession and also the beer fest at the SKW. So Dirkas just brought up the... Wie was gister geweest? That was the children's carnival. Yeah, so that was yesterday. I forgot about that. Then on the 29th of March, that'll be on Wednesday, we've got the ladies' night and the masked ball and also the gentleman's evening. So go and check that out. First international evening is going to be on the 30th of March and the second international on the 31st of March. And then the youth carnival is going to be on the 1st of April. With all of that being said, do you realize that in 2 weeks' time it's Easter? Ja, dan is weer lang naweek. Exactly. Ek wonder, kos gaan terug na Saterdag toe. Laat weet vir ons, die van julle wat daar gekuier het, hoe julle dit ervaar. Ek en Kaufeee was vroeg daar. Yes, maar ons was nie in die middag daar nie. Yeah, we weren't there in the afternoon, but we were at the Vika on Saturday morning. Dit sal lekker wees om vir julle te hoor, hoe julle van die feestelikheid gehou. Die hele opset was baie dieselfde as verlede jaar. Ek weet nie of ek my verbeel het so bietjie minder tafels, maar dinge is bietjie rondgeskuif, maar dit was jolig. Baie. En die vlotte lyk my was regtig waar iets om te sien, alhoewel ons nie in die straat was nie, ons was by die tentterrein, by die feesterrein. Yes. As julle eerstehands deelgeneem het daaraan, laat weet vir ons. Ons sal miskien
Kaufeee, ek weet in jou koerant is daar ook hier en daar berigte daaroor. Absolutely. Wie gesels saam vanoggend? Well, we've got a whole lot of people. We've just also tagged to the Winter Carnival, the Vika there. So all the Vika people that are joining us, a hearty good morning. Ons het natuurlijk baie, sê ons maar, eerste persoon wat op was Amorey Etzebeth, right? Môre Amorey. Goeiemôre. Ek wonder of Amorey het ons de mekaar gehad verlede week. Ja. Amorey, môre. Kom ons begin weer voor môre. Sy sê sy was 'n shooter girl of sy was besig met shots. Toe laat weet sy weer later op Vrydag, nee, dis eers môre. En toe Saterdag, toe dink ek, okay, dit moet die Vika wees, Amorey. En toe Saterdag terwyl ek in Kaapstad daar was tot omtrent 1:30, ja, was daar nie Amorey nie. Ja. Toe so teleurgesteld daar was. Toe gaan ons na 'n ander fees. Ja, so Amorey, ek weet nie, ek vra verskoning, maar iewers het ons heel de mekaar gehad. Jy moet maar WhatsApp stuur en vir ons laat weet waar was jy. Goed. Piet Spies is ook op. Hy was al vroeg met my vanoggend besig. Hy het vir my 'n aansoekvorm gestuur waar jy dan by as 'n boel supporter kan bedank. 'n Boer supporter. 'n Boel. Die bulle, soos in die blou bulle. Ja. 'n Bull supporter kan Ek bedank. wonder hoekom hy dit spesifiek vir my aangestuur het, maar Nee, maar jy- ongelukkig het ek nie 'n penny, sal hom nie kan invul. Ja, maar jy moet dit sommer elektronies doen. Piet het dit nie vir my gestuur nie, want hy weet ek is 'n cheetah ondersteuner. Ooh, Ja. Andre hierso vanoggend baie slim hier agter. ja, hy's 'n Sê hy- WP ondersteuner. Hy sê hy sal sommer vir Kaufeee daai vorm Ai. invul. Ja, Kaufeee moet net teken, dis reg. Dankie Andre. Zelly Kots is op, Joep Nel is op. Môre Joep. Zelly sê sy sukkel ook maar om op te staan in die donker as dit so vroeg donker word of so laat lig word. En Josie Becker en Chara Lou van Swakopmund is ook op. Hulle sê dis koelerig daarso. Lekker chilly misty morning in Swakopmund. Ja, ek wil net ook vir ons IT support sê baie dankie. In die lewe kan goed vreeslik verkeerd gaan, maar so dingetjie. Ongelooflik. So dingetjie Yes. kan jou lewe bitter maak. Maar dankie vir die IT support. What? Dankie vir Mike by Mike. Dis al wat ek kan sê. Baie dankie Mike. So, okay, let's tell you what happened. Okay, so remember on Friday, we were all so happy and positive that we were going to go to the Vika. It's not your fault. Come on. Nee. And it's basically nobody's fault, but we did the entire setup and we moved tables and all that kind of thing. And that is where this device then disappointed us. Yeah. I think it broke. And subsequently, Ja, weet jy. the whole band stood still. Ja, alles Kon ons dat nie. die vlot het so in die strate gery nie en ewe skielik toe stop almal. Ja. En almal kyk vir mekaar. Motorfietsryers val van 'n bikes af. Hierdie dingetjie. Nou wat ek nog net wil uitvind is, ek wil hom eintlik oopmaak om te kyk, is daar 'n fuse hier binne-in? Right. Want hoe kan so 'n pluggie, want dis al wat dit is 'n plug, wat jy inplug. Hoe kan so 'n plug eendag werk en volgende werk? Maar ek dink soos enige gewone prop by die huis. It Muurprop. happens. These things happen. Weet jy, ek het gister Kaufeee en gepraat van proppe. Ek beloof jy, ek het gister 'n wire, Right. fan, Right. nou nie daai ek is 'n fan nie. Die fan wat koud maak. Ja. Ek sit hom op die vloer vir die 3 skotties want hulle gaan lê altyd daar. Dink jy ek kon gister daai 2 punte van die fan, daai plug Right. in 'n muurplug inkry? Ek kon nie. Wat Is is dit? I don't know. Things go wrong. Hierso Ewald Bischoff vra, sit die klanke bietjie harder. Weet jy hoe om dit te doen? So die klank bietjie harder. Ja, ons kan. Okay, ons kan. Wag, ons kan dit doen. Ja, ek kan dit doen. Dankie Melkies. Dankie, so kos doen dit. Kos sit die klank bietjie harder. And then Dankie, whilst maar nou moet jy laat weet of dit hard genoeg is asseblief. yeah, whilst Dirk is sorting out the volume, just a nice kind reminder that the next Braaibroekie competition is going to be this coming Friday. Ja. So we're all excited about that. We'll give you some more info on Tuesday and on Wednesday. Kaufeee, wil jy nie terwyl jy besig is met dit, wil jy nie die manne aanspreek onder andere Melkies en die manne? Yeah, Sommer seeing nou. that Melkies is on board, we'll also be speaking to Faki Goos, Achim Friedrich. So we're going to be talking, it's going to be a bikers Braaibroekie competition on Friday. Ja. All right. The venue is going to be confirmed by tomorrow, but I think we all might know where that's going to be.
And yeah, so we've got 4 teams, if I'm not mistaken. ook It'll hierdie be stadium- Melkies, Faki, Achim, and Eli Ja, with their relevant partners. ja. Right. Ja. En Dirk is 'n beheervriende. Yes. So So moet die ouens bymekaar kry. we are going to have the braaibroodjie competition. En hy sê daar sê die klank is nou beter. Baie dankie julle. Well done. En dan nog 'n ding wat die spanne aanbetref. Daar is 4 spanne, maar nou wil ek wil dit eintlik halfhard sê. Ja, Die Harley Davidson ouens, julle is ook bikers. ja. Of hoe? I think so. Do Ek they bedoel, classify as bikers? Well, ja. Kyk, die ding is as dit nou 'n biker kompetisie is, ek bedoel ons het dan wat nou van Vincent hoe nou? Hoe nou? Hy was dan nou eintlik 'n gas hier by ons gewees en soort van 'n mede-beoordelaar. Right. Ons kan mos met die manne, in die hande kry. Maar praat saam, dis eerskomende Vrydag. Eerskomende Vrydag. Eerskomende Vrydag. Ja. En dan Wessel sê vanoggend, hy sê môre kan net sê daai gebabes was prettig. Dit was mos die vlot Yes, ek wil dit graag weet. Right, Kan en- ons asseblief terugvoer kry daaroor? En hy sê Wynand dankie ook aan Andries. Corneille van Mollendorf en die Dam. So ons weet Andries Botha was daar so. So we've heard some good news as to how that all went. Ja. But if you've got more details, why don't you just send it on to us? Wie die vlot races gewen? Ja. Dit sal baie lekker wees om te weet wie die wenners was daarvan en enige ander kompetisies. Ek weet daar was ook 'n MX kompetisie aan die gang gewees. Okay. Dit was op sosiale media geplaas gewees. Right. En 'n baie trotse mamma het hier gesit Vrydag gesê ons wag net vir pappa om klaar te maak. Die kinders, as seuns, het gaan deelneem aan die MX kompetisie, so ons weet dit het plaasgevind. So praat bietjie saam op hierdie maandagooggend in terme van al die ander aktiwiteite wat plaasgevind het. Right. So, goed. So, ja. maybe I could just touch base before we go to the newspapers. There's big international cricket taking place in Windhoek at the moment. We'd also just like to just give you a little bit of an update. Is that on Saturday, Namibia played against the United Arab Emirates, and Namibia won that game 167 to 166. Right, but then it happened yesterday. On Sunday, it was at Wanderers. United States of America played Namibia, and the USA took that game 231 251. Right. 231 for 9. There you go. That's the right way of saying it. Namibia did really well in the previous game against the Arab Emirates, 167 for 3. So there we go. Next game is going to be taking place on Wednesday, the 29th of March, where Namibia will be playing Papua New Guinea. So lyk my hierdie cricket gaan nog aan. Ja. As ek so vinnig op die agterblaai kyk, maar ek het nog nie jy het meer detail daar as wat ek het want hierso is die week se wedstryde is vandag. Right. Woensdag Kanada by Wanderers. Kanada teen die VSA by Wanderers. Dis Woensdag en Donderdag is dit Namibia teen Jersey by Wanderers. En Yes. dan Papua New Guinea teen Namibia by United, dit is Woensdag. Okay. En VSA teen Emirates by United dis Donderdag. So daar's nog lekker cricket aan die So on Wednesday and Thursday, we're going to have cricket here. cricket ja. Okay, Dis by so- twee plekke. Hulle speel hier en by Wanderers. Okay, great By stuff. United en by Wanderers. Braaibroodjie kompetisie, Ewald sê of Melkie sê dis die Harley groep, die street bike groep en die stofskooter groep. Ek dink so. Né? Dit klink goed. That sounds Dit good. klink baie goed en dis Vrydag. Ja. En ons gaan nog kyk of ons nie 'n skoonheid ook daai het nie. Ja. Daar kan Amorey vir ons kom shooters bedien. Dit lyk my ons het nou die regte persoon ontdek wat dit dan betref. Ons het net nooit dit geweet nie, nou weet ons dit. So sy kan ook ons shooters kom bedien Vrydag. Laat ons hierdie week bietjie aan die gang kan kry. Kom ons vat gou vinnige breek en ons is terug. En dan kyk ons wat in die koerante aangaan en gesels saam oor wat die naweek gebeur het.
Daar is ons terug. And we are back and we are looking at the newspapers Kyk this gou morning. wat gaan aan die koerant vandag. Ja, wat gaan aan daarbij? Hier by my is lekker Tanya Bell se storie weer. Ilea Pulunkeni, Right? dis 'n vrou soos sy 17 jaar oud was, met sy uit nuuskierigheid by sentrum daar in Tsumeb ingestap. Okay. En sy was baie impulsief en besluit gemaak wat haar lewe verander het. En die skaam stil toe 10 jaar ou meisie of 10-jarige het besluit eendag wil ek musiek maak. En sy is nou hier's 'n pragtige foto met haar en haar geliefde harp wat sy speel. Ek weet nie hoe sy op hierdie harp. Yeah. Ja. So dit is 'n pragtige storie. You don't really have a lot of harp players. in Namibia, do we? Nee, harp is ek dink ook 'n redelike moeilike instrument om te speel. Vir die van julle wat meer van musiek weet as wat ek weet. Die enigste musiekinstrument wat ek speel is die radio. Of ek luister musiek op my selfoon. Maar dis al. Maar dis 'n baie mooi storieetjie daai, lekker storie eintlik. Wat het jy daar? So on the front page of the German daily, the Allgemeine Zeitung, you can see that the Windhoek Carnival is in full swing. We've of course got the reigning prince of the Windhoek Carnival of 2023, Reinhard Rediger. He's called the Iron Rocker, by the way. Prince Reinhard the first, so he's the first Reinhard. There hasn't been any other Prince Reinhards before him, and he's called the Iron Rocker. Is that probably because he likes riding his Harley Davidson? Wel, ek het een aand by geleentheid het ek hom hoor rockmusiek speel op sy gitaar. Okay. En ek was verstom geweest. So ek dink dit kan ook twee goed wees. Right. Want dan word mos baie verwys na motorfiets as jou iron waarop jy ry. Yes. En dan natuurlik is hy 'n baie begaafde musikant. Speel gitaar so wat ek my oë het getraan. Ek was verbaas geweest. Well, there we Soos hy have it. lostrek, so 'n iron rocker. So, and his lovely Princess Saskia the First. Sy is mooi. And in German, she's being referred to as die quirlig Quasselende, which means the happy talker, if that is what I can. The quirly, positive talker. Ja. She can't stop talking. Ja, okay. No, but Saskia, she's absolutely stunningly beautiful together with Reinhard, and that is all to see here at the Vika this week. Ek moet vir jou sê, ek het op vanoggend ek stop toe by 'n skool, by 'n Duitse skool en hulle besoek vandag die skool. Aha, yes. Die Reinhard en die prinses en dan die junior prins en prinses. You do realize that the prince and princess have got some social responsibilities over and above the carnival. Ek het dit geweet, Alright. maar ek het nie besef dat hulle byvoorbeeld sou uitreik hierna 'n skool nie. 'n preschool. Nie eers 'n laerskool. kindergarten. They Ja. go as the big prince and princess to a kindergarten. I do believe also that they're making turns at the old age homes. And I believe even it might be like animal shelters, like the SPCA. Kan wees. Because I know that Reinhard is a big SPCA fan. Baie. Maar in elk geval vanoggend toe sê hy vir my môre draai die venster af en toe jy nou praat van die prinses, toe groet sy my. Ek het haar nog nooit in my lewe ontmoet nie. Maar toe chatter sy. Toe sê hy chatterbox van waar wat julle Saterdag is gewag vir julle en toe sê ek wel wat ons sal doen is en Reinhard het in elk geval ook gesê bel my en dan kyk ons of ons hulle hier sommer op die show kan kry by InfoStream kan kry. So ons sal nou weer die kanale volg en dan nooi ons hulle hier vir 'n koppie tee of wat ook wel hulle drink. Ek dink hulle sal iets anders vat. Iets anders te doen. Yes. So ja, dit was nou vanoggend se storie. Dan onthou julle 'n baie interessante storie. Dit het sosiale media gehaal voor enigiets anderste. En dit was 'n garage eienaar Right. op Roonby. Sy werkers naby gebuk en dan die werkers hom 'n paar houe gegee. 'n Pak slaap. Ja, en dan dan moes die werkers weer een vir een buk en dan hy weer hulle pak slaag gegee. Right. Nou die storie was aanvanklik die video en soos dit tipies met telefoontjie gaan. Die storie kry 'n stertjie. En die storie was gewees 'n video wat die omroep doen dat die eienaar sy werkers aanrand en hulle met 'n sambok slaan. Wel,
die ding het toe in die hof beland. Oh, it did? Ja, Okay. ja. En Richard Metcalf, die regsverteenwoordiger van die man, het gesê en bevind dat dit werklik waar 'n speletjie was tussen hulle. En in elk geval het vir die eienaar van die brandstofstasie gesê, jy stout, Okay. hou op om dit te doen en stop die werkers, julle stout, moet dit nie doen nie, Right. want mense sien dit in 'n verkeerde lig. En daar was toe nou een ou wat gesê het, nee, ek is aangeraak. En hy was R500 moes die eienaar toe betaal vir die ou wat gesê het hy is aangeraak. Right. En toe het die eienaar ook gesê, ek is jammer ouens, dit was werklik waar in Ligterlym, ek en die werkers het 'n joke en 'n grap gemaak, maar wys julle wat gebeur Practical jokes. They As can jy- catch up to you. hierdie goed, hierdie ding is 'n ewel. Gevaarlike storie. Is 'n gevaarlik, is gevaarlik. Hy's gevaarlik. Hy het meer mense in die skei of laat beland as enigiets anders. As al wat ek kan sê. Goed, wat het jy nou daar? Right, and then we are just looking a little bit to the coast. Want ons het iemand ook hierso van die kus. Ek wil net gou weer 'n bietjie teruggaan. Serena van Rein, sy sê morning here from Langstrand. Maar ja, Hello Serena. And then talking about Langstrand, the Walvis Bay municipality is proposing aquaculture zones, and there are 2 urns that have now been committed to for recommendation to the council, granting approval for urban 433 and 444 at Dolphin Beach, which is right next to Langstrand. ja. And for the extension to be declared on aquaculture development zone. So for those of you who don't know what aquaculture is, you've got agriculture, that is your farming, Ja. and then you've got aquaculture. In other words, you basically are farming with seawater, Yeah. for that matter. Yeah. Right, and obviously for the growth of a number of things, it could be fish, it could be seaweed, it could be oysters for that matter, you know, so effectively aquaculture, there is also an act, and they are there to attract, promote, or increase the development of aquaculture facilities in areas that are particularly suitable for aquaculture. And our Namibian coast is very suitable for that, purely because we've got the cold water from the Benguela current. And we also are renowned in Namibia to have actually very clean seawaters. Ja. With rising tides and, you know, low tides, high tides, so it's actually quite ideal. Was daar nie op 'n stadium of van tevore of miskien nog steeds sulke plase waarin wat sê dit wees mossels In Walvis Bay. in Walvis Bay Ja, oysters, oyster farms. gekweek was. Yes. But dit bestaan seker nog And steeds. in fact, those oysters were freshly exported. Ja. And I happen to have known a logistics company that actually showed us the process of that. Okay. It's actually fascinating when the oysters are basically being taken out, kept moist, kept cold, Yeah. put into very specific crates. Yep. And basically they are flown from Walvis Bay up to Windhoek. And that same night they get flown into Europe, and the next morning they are in the supermarket. In die supermark. In the supermarket. Ek weet ek was so by so 'n plaas gewees in die ou gedeelte van die hawe in Loedrits een keer. Right. Het hulle bietjie die proses gewys en verduidelik, maar ek onthou nie op so 'n canoe trip in Right. Walvis Bay wat ons daar geroei het in die lagoon, het ek sulke nette gesien. Toe sê die persoon wat saamgegaan het, Right. nee, dis waar oesters gekweek word. Ja. So there we have it. Ek het die enigste ander enetjie wat ek hier het wat net interessant is, en ek vra hom net die vraag. En dit is die verkiesingskommissie van Namibië. Sê dat hulle kort nog 60 miljoen rand om die voorbereiding vir die volgende, dis nou amptenare se aanstelling Ja. en die werk wat hulle moet doen, hulle moet opgelei word en dan moet hulle ontplooi word. Dit is so 7850 mense moet opgelei word. 1500 voertuie moet ingespan word. Maar die verkiesingskommissie kort nog 60 miljoen. Nou word daar gesê dat dis nou die speaker professor Pieter Kachavivi sê hierdie ding moet gedoen word want daar's 'n onsekerheid oor 'n paar goed. En ek gaan dit net noem vir interessantheid, ek gaan nie in die detail ingaan nie.
Daar was 'n afname uit die 2019-2020 verkiesing. Right. Was daar 'n probleme en 'n afname in die hoeveelheid mense wat deelgeneem het aan die verkiesing. Okay. So nou wil hulle uitvind wat is die rede. Hulle wil die registrasieproses verbeter en kyk of dit gaan help. Hulle wil die mense beter oplei om te help met die inligting wat versprei word. Education is belangrik. Registrasie is belangrik. So dan wil ek bedoel 7800 mense, 7900 mense wat die wêreld Namibia ingestuur gaan word gesê registreer asseblief. Hier's inligting as jy dit benodig. Hulle kort nog 60 miljoen. Die voertuie moet nog 1500 voertuie moet iewers vandaan gekry word. Right. En dan boonop dit is daar 'n probleem met hulle soek tabletrekenaars. Daar moet sagte ware en die ontwikkeling van die sagte ware moet gedoen word. Die stelsels moet alles integreer en hierdie lê soos 'n berg op hierdie stadium voor die verkiesingskommissie voordat dit geïmplementeer kan. So the Electoral Committee of Namibia, they are in charge of making sure that any form of voting processes are actually above board, that they are according to legality, and also, they have to make sure that everything is fair and that the results are indeed correct. Yeah. So it is interesting to see that these kind of challenges are now presented on the table. Literally, how long? In about a year's time, we'll be standing in line to vote. Yeah. So it's going to get interesting to see whether the Electoral Commission of Namibia can actually get all of this sorted out and put into bed before the time. But aren't the respective political parties and also, I guess, government to some degree, aren't they the responsible entities in terms of financing this? Kaufeee, dis 'n goeie vraag. Would be interesting to know. Ek kan nie vir jou sê nie, miskien moet ons vir Pieter Senekal vra. Ek weet wel dat die verskillende partye kry, daar is sekere bedrae wat na hulle toe gaan. Yes. Maar as jy kyk na die totale begroting op hierdie stadium, praat van 362 miljoen rand. Right. Op hierdie wat beskikbaar is nou. Ja. Maar hulle kort nog 60 miljoen. So jy praat jy praat hier van bedrae 420 422 miljoen. Gepraat van bedrae en begroting. Dis eintlik hartseer wat die plaaslike film se begroting is. Dis die Namibiese Filmkommissie NFC. Right. Hulle het 'n begroting aangekondig vir die volgende jaar. En dis 'n skamele 6 miljoen rand. Okay. En dit is om filmmakers in Namibië aan te moedig om films te produseer. En ek kan vir jou een ding vertel, 6 miljoen kan beswaarlik een ordentlike film die lig laat sien. Daar's mense wat sê as ons wil deelneem, as Namibiese filmmakers wil deelneem aan 'n internasionale mark of net 'n kompeterende mark, sal ons dit nooit kan doen met hierdie tipe van begroting. Right. Absoluut nie. As jy internasionale film maak, ek bedoel groot films gaan vir miljoene der miljoene. Ek sê nie ons moet op die internasionale platform gaan deelneem nie, maar ten minste wat die konsepfilms betref, begin deelneem aan 'n internasionale mark. Maar ja, mens seker sê baie dankie vir die klein bietjie, want dit is daarom 'n begin. Maar gebrek aan finansiering gaan definitief 'n bose kringloop veroorsaak in die hart en siel van Namibiërs wat wil film maak. Dis gaan dood nie vir ek net sê, wel, dan los ek dit liewer sit. Correct. Yeah. Isn't it just a Namibian thing where, because we're such a small country in terms of our population, that these kind of challenges present themselves all the time? Never mind, it was just filmmaking. Verseker, ons het daardie dag gepraat oor musikante in Namibië. Correct. Wat maak jong musikante, die wat nou skool verlaat. Right. Die wat nou wat 'n liefde vir musiek het, wat nog nie net internasionaal kan gaan studeer nie. Jy weet, waar is musiekskole in Namibië? Well, you've got the almost I said auditorium. What do you have there in the city center? The NFCC, yeah? No. Our music school. I'll get to it now. Yeah.
So we kind of have got something, but I don't think that the dis asof dit nie genoeg is nie. Nee, dit is nie. So die ouens wend hulle vir die buiteland, maar dan Right. verloor ons die talente. Ja, Dis die probleem. conservatorium. Ja. Ja. So wat gebeur het byvoorbeeld MultiChoice en ons sê dankie vir MultiChoice dat hulle besluit het op 'n stadium maar kom ons help in die ontwikkeling van mense wat belangstel in die filmwêreld. Yes. Film en of radio, maar in die spesifieke geval was televisie en film. En hulle het toe 'n soort van befondsing beskikbaar gestel. Alles goed en wel. Ek weet van 'n klomp studente wat oud kollegas van ons is toe Zambië toe na college toe. Okay. En hulle dit gaan dit baie geniet. Die kursus gaan voltooi en toe hulle terugkom te sit hulle sonder werk. Wow. So want MultiChoice het sê ons gee die beurse vir hulle. Maar toe hulle terugkom moes hulle weer self werk soek in die radiowêreld of in die televisiewêreld en 'n mark wat eintlik amptelik nie bestaan nie. So ja, onthou net ek praat net van Namibiërs. Ja. Die ander studente wat deelgeneem het aan die kursus is terug na hulle onderskeie lande toe of in Afrika of Suid-Afrika. Maar ons praat op hierdie stadium van loopbane in Namibië per se. Dis waarna ons verwys. Now, coming back to education, Dirk, the question that I have here is like, it is all good and well studying something, get a diploma, get a degree, whatever it might be. Yeah. But don't you think that our Namibian younger generations that are now like school leavers, that are ready to go to colleges, universities, to be properly guided and, maybe also testing them in that what it is that they're naturally good at, and then taking a conscious decision in studying actually something, achieving a diploma or a degree in an industry where there is job guarantees, waar jy gegarandeer word om werk te kry. Ek hoor wat jy sê, diep denke. Diep denke, van die punt is, jy weet, al wat mens kan sê is die voorligting op skoolvlak. Right. Skiet op hierdie stadium geweldig tekort. Ek sien. Met ander woorde, ek het 'n belangstelling. Ons het nou net gepraat van hierdie jong vrou, Ailua Olokeni, wat nou 'n harpspeler geword het. Right. So ek dink die ouers, ek weet nie meer van onderwysers nie. In ons dae het ons beroepsvoorligting gehad. Dit is heeltemal Jy belangstel in 'n loopbaan. career guidance. Dan was daar 'n ondersteunende groep gewees wat sê, kom ons gee veel meer inligting. Kom ons vind meer uit. In Namibië dink ek is dit tersyde gestel. Perhaps also then you are guided into this direction where you're going to ultimately be guaranteed work once you've studied in a certain direction. And then you find out that you just absolutely hate it. Maar dit gebeur ook. You are now a lawyer, you are an accountant, you're earning the bucks and what, but every day you sit there and you're unhappy as hell. Dit gebeur ook, want daar is die ou storie van, en ek het nou gesê ouers en onderwysers moet ondersteun, maar ek weet vir 'n feit dat daar was 'n era, dit miskien bestaan dit vandag nog, wat ouers, ma's en pa's gesê het, my seun, jy moet rugby speel, dis 'n man se ding. Ja. My seun, jy moet 'n prokureur word. Ja. Dis 'n eerbare loopbaan. En dan gaan studeer jy en as jy klaar is dan word jy 'n rockstar. Of jy word 'n sanger. And quite often we find that our children, even grandchildren, are studying, let's make it accounting just for that matter, finance. Why? Because dad did it. And his dad did it. And we are daarvoor, dan sit jy op die einde in 'n familie waar jy eintlik net dit leer wat daar vir jou gesê word. Mense partykeer haat 'n spesifieke ding op skool en dan aan die einde van die dag sê hulle ek sal nooit 'n accountant word nie en dan as jy vandag met hulle gesels waar werk jy nie, ek werk vir daai en daai ouditeursfirma. Right. So dis die ander gedeelte daarvan, jy weet. Another thing that we've experienced last week, just in our closest circles, is a process called job shadowing. Yeah. Okay. So, when your children are, let's say, 15, 16, 17 years of age, and they find that they would like to experience something in terms of wanting to know whether they want to go into a certain direction, job shadowing is actually quite a nice process. It's where you go to existing organizations and you ask them during holiday periods,
whether you can go and maybe just, spend time in the business and have a look what's actually going on there and how it's being done. Vind uit voor die tyd as jy kan. Ja. Maar in elk geval as 'n kind 'n persoon belangstelling het in 'n spesifieke rigting, moet dit nie net altyd onderdruk en sê daai ding gaan nooit geld maak nie. Ja. Jy weet, want you never know. Never say never until being kicked by a dead horse. Ja. So, wat is jy? All right, then, just on the Namibian this morning on the front pages, quite big, our golden girls, the Namibian girls, Mboma and Maselingi, Christine Boma and Beatrice Maselingi, they have been told Namibia's golden girls must lower testosterone levels or stop competing. What? Yes. So there's a comment that says it made me sick, made me gain weight, have panic attacks. I didn't know if I was going to have a heart attack. And the bullets are here saying both athletes will be out of action for at least 6 months. Mboma's camp considering all options, including legal action, and transgender athletes also banned from competing in women's events. So there we have it. So daar's weer 'n bonding wat loop. Ja. Daar's weer 'n bonding wat loop. Hulle het goed presteer en nou ewe skielik gaan die rooi vlak op. Goed, wie gesels saam vanoggend? Piet Spies sê dat hy en jy het daarom nie dominees geword nie. Ja. Dominees is belangrik vir ons society, by the way. Ja, ons dierbare liefste pa. Yes. Hulle was ons voorgangers. En ja, There are certain jobs, make it doctors, nurses, ministers, dominees, where those kind of jobs, they are more a calling ja. than what they are anything else. Ja. Dis nie jy gaan doen nie aansoek met 'n CV om predikant te word nie. Ja. Wel, 'n mate seker, verwysing is belangrik, maar dit werk nie heeltemal so nie, jy weet. Ons moet wel nie meer ek en jy nie, maar ons moet aansoek doen vir 'n job met 'n kontrak. Take paramedics. They are basically, they've got to be on duty all the time, and they have to deal with the most horrific, gruesome accidents, scene circumstances, and all that kind of stuff. So even if it is a calling, there's certain jobs as well where you have to check your mental health the whole time. Ek kan net dit dink. Ek dink daar's 'n paar sulke mense. Wat jy weet, ek het nou die dag gewonder by myself. Dit is nou loopbane, maar net wat mense doen. Okay. As jy nou 'n dokter is, Right. en jy staan op bystand vanaand in die hospitaal. And you might have to do an amputation. Exactly, maar dis die punt. Oh. Of jy weet nie wat deur daai ICU se deure kom. I know. En party van die dokters het 'n kamer waar hulle gaan slaap, waar hulle rus. Right. Maar jy word wakker gemaak en jy moet wakker wees. Kos vat so iets soos 'n hartaanval. Ietsie vir 'n hartaanval of 'n You go gruisame from ongeluk. rest into total. Absolutely. Kan jy dit imagine? Jy weet jy gaan net rus en jy het nou net 'n mamma gehelp om geboorte te skenk. Die volgende oomblik kom maar iemand wat in 'n absolute gruisame ongeluk is. Jy weet en dan moet jy op jou voete dink. Yes. Then you've got. That's why Dirk and I, we are in media, and we sit down and we tell you all the nice stories. We educate, inform, and entertain. Ja, gepraat van op jou voete dink. Cheers. Ek dink op ons voete vandag. Druk op ons voete vandag. Right, then we just want to give you quickly a live score update. Let me just have a look if I can find it here. The game currently between. Why am I not finding it? Oor die cricket score. Yes. Oh, here we have it. Canada versus Jersey. Canada is currently batting, and the score as we speak is 78-4. Dat is baie dankie. Ek het ons gepraat van belangstelling en loopbane en so meer. En ek het nou net sommer hier 'n storieetjie oopgemaak en dit was die kompetisie, 'n skaakkompetisie in Karibib. Right. En daar meer as 50 spelers het deelgeneem aan die skaakkompetisie. Nou dis vir een van daai is dit Do you know how much I sport? love playing that game? Yeah, By the way, it is a Is it a sport? Yeah. They are registered with the Ministry of Sports and all those people. So ek aanvaar is ook 'n Olimpiese sport. Well, it goes up into huge hierarchies, but I mean, what I just love seeing is that our youngsters, we're looking here at kids, literally here. If I can guess, these youngsters over here, they must be about 8, 9, 10 years old. Ja, hulle sê net young players, maar net weer om terug te gaan ons gesprek toe. Dis die tipe van ding wat 'n mens graag sou wou sien. Right. Want the game of chess, ek dink is seker een van die oudste sportsoorte ooit verras. Yes.
Ja, kommentaar. Zelly sê sy kan net dambord speel. Dambord, ja. Ja, dambord. Dis dit. Ek ken dit. Speel jy dit by die dam? Dambord. Dambord? Daar Wat by is die balletjies. Afrikaans? Kom help gou. Ons kykers, wat is dambord? Ja, dit is met die ronde. Is nie daai ding wat jy so skiet nie. Of is dit daai ding wat dis jy so vingerbord. Oh, that's fun. Vingerbord is vingerbord. Ek weet nie of dit meer bestaan vandag nie. Right. Dambord is blokkies en dan jy seker ronde ander blokkies. Maar in elk geval, dambord, dan moet ook 'n mooi Afrikaanse naam wees daarvoor. As iemand net vir ons wil help. Yes. What is the English word for dambord? Dambord. Dis die ander kant af. Goed. Kaffie, dis omtrent die storie. Daar's 'n klomp sportnuus vandag, maar ek dink julle moet julleself gaan verlustig in al die inligting, want dit is net baie. So maybe we can just go over to a commercial break. Ja, And from there on, we'll tackle the weather. Don't go away. absolutely. F1 my auto traders, F1 auto traders, F1 auto traders, Andre, skakel hom by 081 387 7029. Daar is die inligting op julle skerm as julle jou voertuig wil verkoop of 'n ander voertuig wil koop. Ja, Andre kan ook gesels hier en daar met wat kontant ooreenkomste aanbetref, maar maak seker dat jy hom skakel. En dan Andries Botha, volgende optrede is die musiekfees 2023 Okahanya Golf Club. Dis op die 12de April, nie 1 April. Jammer. Saterdag die 1 April. Daar het julle die inligting. So dit lyk my ek dink eerskomende Saterdag die 1 April. Dis by die Okahanya Golf Club is die musiekfees 2023. Daar is die inligting vir julle. Goed, ons is terug. The English word for dambord is checkerboard. Checkerboard. Heeltemal reg. Dis hy. Nou onthou ek dit. Dankie Joep. Checkerboard. Baie het dankie. ons Baie onthou. dankie. Ek onthou dit nou. Ja, checkerboard. Yes. Dis as volg van die blokkies wat lyk soos 'n checkervlag. Ja, Kaffie, dis dit. Right, shall we look at the weather? Ja. Okay, kom ons kyk 'n bietjie hierso na die weer. I'm just going to be posting you the satellite picture, then you can have a look at it yourself. If we look at the satellite picture for the day, we've got cloud cover coming in basically from the Mozambican side. Now, I'm not too sure whether it draws it out of from Angola over the northern parts of Namibia into Botswana and subsequently into Mozambique, or if it's the other way around, because usually we have southwesterly winds, but actually no cloud cover all the way from Windhoek down to Cape Town. Okay, so dit lyk skoon. Dit lyk skoon, so wat Ons reën hoop, aanbetref ons hoop. lyk dit nie so nie. Ja. However, the Met Office is saying that the interior today, sunny and hot in the west and the south, elsewhere partly cloudy and hot, with a few to isolated thunder showers in the north, the coast partly cloudy and cool to warm. Maximum temperature so in die binneland af, Omaruru van so 35 grade, Windhoek op die oomblik 31 grade, Otjiwarongo 33 grade, then if we go to Oshakati 32, then looking at the southern parts of Namibia, Mariental 35, Keetmanshoop 33, Luderitz vandag 26 grade, en dan as ons kyk na die oostelike gedeeltes, daar so by die Trans-Kalahari, by die dam in Gobabis, vandag kyk ons so na 32 grade en dan buitepos 33 grade. And if you would like to sponsor the weather every day, please be in contact with us. All you need to do is just be in touch with us on the number below, which is 26481 4328233. We're looking for a sponsor for the daily weather. Ja, jy's baie welkom om te doen want dit is 'n permanente feature. Yes. Dis al die tyd daar. So julle is baie welkom. Die res van die week lyk nogal interessant. Ja. Ons gaan op ons Motoring Wednesday gaan ons bietjie, as dit alles goed gaan, goed verloop. Right. Ons het met die manne gesels, gaan ons praat oor overlander trokke. Okay. Groot reuse omgeboude trokke wat ouens gebruik vir vakansie hou. Maar dis ook soort van 'n
'n passie, is halwe instelling. Yes. Jy het of 'n liefde daarvoor of jy het nie 'n liefde daarvoor nie. So ons gaan Woensdag daarna kyk. Donderdag gaan ons dalk gesels oor die geheim van ys maak, ysblokkies maak. En ons There is a science. Ons het Frosties genader. Om bietjie te kom praat oor hoekom is party ysblokkies beter as ander? Hoekom hou party of werk beter as ander? So Donderdag gaan ons daaroor gesels. Specific ice blocks for certain drinks. Ja, ons kan dit ook aanspreek. Yes. En dan het ons die man ook uitgedaag om manne om bietjie te kom vertel hoeveel ysblokkies word in verskillende restaurante en clubs gebruik in Windhoek. Hoeveel word algemeen Kwantiteite. Kwantiteite. En natuurlik Vrydag is die groot braai kompetisie. En hier en daar tussen het ons dalk nog 'n ander verrassing vir julle, maar ons sal daaroor gesels sodra dit ter sprake is, anders is dit nie verrassing nie. So we're also putting in the link for you from Frosties, and you can go and check it out. Kry 'n koue voorsmaakie. Ja, het laat my koud as ek net daaraan dink. Hoendervleis. Goed, so dit is dis omtrent dit vir ons vir hierdie maandag. Yes. And maybe just before we go, the latest update between Canada and Jersey here at Trusco United Sports Grounds in Olympia. At the moment, the score 90-4. Ek raak julle. Daai. Goed, ons gaan nou so 'n bietjie cricket kyk. Yes. Hier van die platform af. Miskien 'n biertjie drink. 'n Biertjie drink. Hulle moet lekker werk. Ja, onthou dis Hou die maandag. blink aan bo. Gesels saam en laat weet vir ons as daar iets interessant is. En dan die uitnodiging bly nog steeds staan. Yes. Behalwe vir Vrydag is ons hier by Nico's Pub and Grill. So julle kan kom saam kuier enige tyd. Anytime. Amorey, waar is jy? Jy's net hier om die hoek. Laat jou voetjies die werk doen, dan kom sê vir ons hallo eenoggend. Goed, Kaffee Dine, baie dankie. Ek is eers klaar. Bye bye. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.